reël en welkom by vanoggend en ek hoop vanoggend sal daar vir ons 'n dubbelporsie seën wag en ehm um, voordat ons voortgaan kom ons open eers met 'n woord van gebed. Liewe Jesus, vanoggend wil ons vir U dankie sê vir U liefde. Dankie dat U ons liefhet en liefgehad het en daarvoor het U na hierdie aarde toe gekom om 'n groot openbaring van van die Godheid vir ons te gee en laat deur daardie openbaring daarvoor ons hoop gekom het verlossing gekom het en laat ons kan uitsien na u spoedige wederkoms ek wil u vra om die Heilige Gees wat u aan ons beloof het nou te stuur om ons te lei deur die woord van die waarheid laat hy ons in die volle waarheid sal lei Liewe hieren as u woord tot ons spreek laat ons ags al gehoop u woord dankie vir die liefde en die genade ons wag nou op u teenwoordigheid is my gebed in Jesus naam alleen amen so vanoggend is ons in openbaring 13 vers 11 vanoggend maak ons klaar met die duiwelse duiwelse aanslag en dan môre kom ons by die by die pragtige gedeelte Openbaring 14 God se antwoord op die aanslag van die draak. Ek lees graag vir ons vers 11. En onthou gister het ons gesien die dier wat uit die see kom. En ek het uit die aarde 'n ander dier sien opkom. En hy het twee horings gehad, net soos 'n lam en hy het gepraat soos 'n draak. Hierdie hierdie dier is anderste. Die eerste een uit uit die uit die see gekom. Hierdie ene kom uit die aarde uit. Maar hy het nie daardie eienskappe van die eerste dier nie. Hy het nie die eienskappe van die leeu en die beer nie, en die luiperd nie. Hy is nie so 'n refleksie van die draak soos die eerste dier nie. En daardie refleksie wat die eerste dier het is simbolies van die koninkryke wat meer en deelsele aan ontstaan in Europa gehad het. So dit sê vir my hierdie dier kom uit 'n ander gedeelte van die wêreld uit. Europa wat in geskiedkundige dokumente bekend staan as die ou wêreld. Maar in Openbaring 12 sien ons dat dit was die aarde of dit is die aarde wat die wat die die vrou te help sou snel. Dis na die aarde toe wat sy sou vlug. En dan as ons deur die geskiedkundige boeke kyk, dan sien ons dat terwyl daardie ontzaglike vervolging in die middeleeue plaasgevind het, dat die Here 'n weg oopgemaak het vir die wat vervolg was en hy het 'n nuwe wêreld aan hulle oopgemaak wat dan bekend staan as Amerika. en ek het 'n ander diersien opkomming. Hy het twee horings gehad. Net soos 'n lam. En hy het gepraat soos 'n draak. So 'n bietjie weerklinking van Genesis 3 daar. Waar die slang ook voorgekom het as 'n lam, maar gepraat het soos 'n draak. En dit is wat hierdie die tweede dier doen. Hy ken merke van Christus van sagheid, sagtheid en teerheid en liefde. Maar wanneer hy sy mond oopmaak, praat hy soos die draak. Hier het ons te doen met 'n godsdienstige en 'n politieke mag, 'n u hoof van ali mag van die eerste dier uit voor sy oë. En hy maak dat die aarde en die wat daarop woon, en ek wil nie net let laat daardie gedeeltes in die teenwoordige tyd geskryf. Die eerste dier aanbid en daardie deeltes gedeeltes in die toekomstige tyd geskryf. Waarvan die dodelike wond genees is. So dit wil sê iets gebeur in Amerika. Eers kom die aarde die kerk te hulp. Die kerk vlug so die die Here maak 'n pad oop vir die kerk vir die gelowiges, vir die getroue gelowiges om uit die vangnette van die draak in die eerste dier te ontsnap. Maar dan uit die aarde uit ontstaan daar iets anderste. Uit Amerika ontstaan daar 'n ander mag. Wat lyk soos 'n lama, hy praat soos 'n draak. En hy hy gee alle mag en eer aan die eerste dier en hy maak dat almal in die hele aarde die eerste dier aanbid en hy doen groot tekens sodat hy self vuur uit die hemel laat neerdaal op die aarde voor die oë van die mense. Nou in die Bybel is al verskillende plekke waar daar vuur uit die hemel neerdaal. En hier word dit vir my duidelik dat aan die einde van die tyd gaan alles oor aanbidding gaan. Die vraag gaan nie wie is aan die, wees, die einde van die tyd glo ons nie. Die vraag gaan wees in wie glo ons. Wie aanbid ons? Een van daardie kere wat vuur uit die hemel neergedaal het in die Nuwe Testament vind ons in Handelinge 2 met die uitstorting van die Heilige Gees op ehm um, met Pentecost toe Petrus opgestaan het en 3000 mense tot bekering gekom het en die mense in verwondering gestaan het en vir hulself afgevra het hoe hoor ons elkeen Hierdie evangelie dan in ons moedertaal. En ons weet nou dat daardie dag plaasgevind het as gevolg van wat in Openbaring 5 gebeur het. Toe Christus die boekrol uit die hand van die Vader gevat het en heerskappy oor die heelal geneem het. Hierdie Heilige Gees gekom net soos Christus dit beloof het. Maar in die Ou Testament is daar vele kere waar hy vuur uit die hemel wordie niks anderste as jy verteenwoordiger dan van die Heilige Gees is nie neergedaal het. 2 Konings 18 Elia wat arm gedruk het met die Baal profete. En die Baal profete het alles gedoen hulle in vermoë wat hulle kon sodat daar vuur uit die hemel sou neerdal om hulle offer aan te neem maar niks het gebeur nie. Maar Elia gaan en hy pleit om vergifnis nie net vir homself nie maar vir die volk en skielik kom daar vuur uit die hemel en verteer sy offer wat dan 'n ervaring is van die versoening wat dan 'n simbool is dat God die volk se berou aangesien het en hulle vergifnis gegee het Maar een verhaal wat vir my baie interessant is in die nuwe, ag in die Ou Testament wat uitstaan, van vuur wat uit die hemel neerval, kry ons in Levitikus 9. En dis die inwyding van die priesterskap van Aaron en sy seuns. Waar hulle ook offer moes bring vir hulle sondes sowel as die volks se sondes voor God en die hele volk het in afwagting gewag, gesit en wag om te kyk wat gebeur en toe hulle die offer maak kom daar vuur uit die hemel en hy verteer die hele offer en op daardie stadium val die hele volk op hulle gesig neer eerbied in eerbied en aanbidding en bring lof aan die Here vir die feit dat daar versoening tussen die volk van God en God plaasgevind het so dit is die ware beeld van vuur uit die hemel wat ons in die Bybel kry. En Jesus het beloof hy gaan vir ons die Heilige Gees stuur om ons te lei in die volle waarheid, om ons te oortuig van sonde. Maar hier's 'n valse vuur uit die hemel wat sou kom. 'n Valse uitstorting van die Heilige Gees. En dit is duidelik dat die dat die draak is vertroond en hy wil graag God wees en hy maak 'n namaksel van die dier wat uit die uit die Dit die see uitkom van al 'n namaaksel van Christus is en dan hiersou van dit ons het hier wat die namaaksel van die Heilige Gees is. En vandag sien ons in die Christendom dat daar verskriklike manifestasie is van die Heilige Gees wat uitgestort word gebaseer op emosies. Maar dit is nie die werk van die Heilige Gees wat ons in die Bybel kry nie. Die Heilige Gees se werk is om ons te lei, om ons te oortuig van wat sonde is, sodat ons tot ware bekering sal kom. Sodat daar die offer aanvaar sal wees. En dan die Heilige Gees ons dan sal vul van binne. En as ons wil dan 'n nuwe mens maak. En hy verlei die bewoners van die aarde deur tekens wat hom gegee is om voor die oë van die dier te doen, derry en die bewoners van die aarde te sê dat hulle beeld moet maak vir die dier wat die swaard wond ontvang het en lewendig geword het. Dit is aan hom gegee om, gege om 'n gees aan die dier se beeld te gee sodat die dier se beeld ook sal praat en maak dat almal gedood word wat die dier se beeld nie aanbid nie. Aan die einde van die tyd gaan daar twee dinge wees wat die draak gaan doen. Hy gaan misblyding bring waardeur dwang afgedwing gaan word voor politieke magte agter die kerk gaan staan. En as ons dit wil sou wil noem, een wêreldmag agter die kerk gaan staan en die bewoners van die aarde gaan beheer. Jo, dit klink vir my so amper of ons amper daar is. Laat hulle die beweging van die aardbewoners van die mense gaan beheer en ons dwing om eer en heerlikheid aan en aanbidding tot die eerste dier te bring. En luister hoe met hoeveel mag hulle dit doen. En hy maak dat almal klein en groot, rykes en armes klas gaan ons nie hiervan vrywaar nie. En die vry mense en die slawe 'n merk op hulle regterhand en op hulle voorhoofte gegee word. En hierdie is nie 'n of ander chip wat ingeplant word of 'n of ander kode wat op 'n blikkie bytmeens kom nie. Hierdie sken merkend van karaktereienskappe. Aan die einde van die tyd gaan ons officieel van God hê of die merkteken van die dier en waaroor dit gaan is ons handel en ons wandel. Dit wat op ons gedagtes is en soos wat ons optree gaan 'n refleksie wees van wie ons aanbid. Gaan ons die draak en die dier aanbid? Of gaan ons die ware God aanbid? Hierdie twee pole wat ons skryf waaroor hierdie hierdie oorlog gaan. Aan watter kant gaan ons staan? Vir wie gaan ons kies? Vir wie gaan ons die opdrag gee in ons lewens om ons God te wees? Dis waaroor dit gaan. En dan as gevolg van hierdie karaktereienskappe die refleksie wat deur ons gaan kom van wie ons aanbid, gaan die volgende gebeur sodat niemand kan koop of verkoop nie behalwe hy wat die merk of die naam van die dier of 'n die getal van sy naam het vandag vra ek vir u soos ons sit hier in grendeltyd het ons vrylik toegang tot handel of word ons voorgesê wat ons gedoen kan word Maar daar gaan 'n tyd kom wat ons nog meer beheer gaan word. Maar hierdie is nie 'n negatiewe boodskap nie. Want vers 18 bring vir ons die hoop en dan môre gaan ons bou op daardie hoop want jy sien hoofstuk in die Bybel is later ingesit. Oorspronklik was dit nie so geskryf nie. Oorspronklik was die boek Openbaring 1 aan 1 lopende verhaal in Openbaring 14, die pragtige gedeelte in in die boek Openbaring sluit aan by Openbaring 13, maar Openbaring 13 vers 18 sê dan hier kom die wysheid te pas. Wil u weet wie dit is? Wil u weet wat gaan die einde wees? Wanneer almal ryk is, arm is, vrymense slawe gedwing word deur politieke mag om hierdie valsheid te aanbid sodat selfs ons koophandel beïnvloed word deur die Here laat hy ons mensweesbaan beïnvloed ons bestaan beïnvloed hier kom die wysheid te pas wie die verstand het laat hom nie getal van die dier bereken want dit is 'n getal van 'n mens en dit moet ons hoop gee. En sy getalle 666. Waar die drie eenheid van God altyd verteenwoordig word deur die getal 7 7 7, 7 wat dan vooruitwys na voltooiing, volmaaktheid. Completion soos die Engelsman sê. Hoor ons hierdat hierdie mag wat oorlog voer teen die heiliges Hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus Christus hou, is net 'n getal van 'n mens. Dis 'n mensgemaakte instansie. Wat die draak, dis die duiwel, die Satan agter hom het. En dis die goeie boodskap. En ek wil nou nie te veel daaroor sê nie, maar ons sal môre sien in Openbaring 14 hoe daardie goeie boodskap omvou daardie Maar hy sê ons kan daardie taal bereken 666 Nou op die Paus se kroon staan daar seker latynse woordjies en ons almal weet latynse letter het 'n numeriese waarde en daardie woord vicarius velidae interessant as ons al die numeriese numeriese waardes optel kom ons by die getal 6668 Maar ek wil weer eens vir julle sê, hierdie is die goeie boodskap. Dat die einde van tyd daar politieke magte gaan wees, dat die kerk en die staat gaan saamsmeld en hulle gaan ons half dwing. Nie half nie. Hulle gaan hulle bes doen om die karaktereienskap van die draak en die dier in ons lewens teenwoordig te maak. Deur misleiding en dwang vir diegene wat nie mislei is nie sal dwang die metode word. Maar dan kom Johannes en hy sê jy moenie worry nie. nie. Jye kan daardie daardie stelsel bepa vir die wat wysheid het, die wat dit van God vra vir insig en wysheid omtrent hierdie saak. En is net 'n getal van 'n mens. En daardie stelsel is 666 Hy is nie voltooi het nie. Hy is nie volmaak nie. Daar is iets kort. iets wat die ander pool wat teen hom staan, is 777. Die voltooiing, die verbringing van die versoening, van die verlossing is alleenlik in God. So vir die wat jy wat in die ware God glo, het jy versekerheid dat hierdie stelsel is nie volmaak nie. Hy is nie voltooi het nie en hulle gaan nie volbring word nie. Hy gaan nie oorheers aan die einde nie. Maar hierdie ene gaan en môre gaan ons kyk na daardie stelsel wat volmaak is, volbring is, wat vir ons hoop gee ten spyte van wat op hierdie aarde gebeur. Net soos hierdie twee diere, die een uit die see en die ander uit die aarde uitkom, wat dit vir ons duidelik maak dat hierdie hele aarde is onder die invloed van Satan. Dit is sy koninkryk. Gee ek julle vanoggend die hoop net soos Johannes gesien het, laat God 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gaan skape waar hy gaan heers vir ewigheid in ons teenwoordigheid. Dit is die 77. Kom ons sluit af. Liewe Jesus, baie dankie vir die belofte en die wete dat maak nie saak wat die draak deur die dier wat uit die aarde en die dier wat uit die see uitkom oor ons pad bring nie ons kan bewus wees van die misleiding want u het vir ons die ware heilige gees gegee wie weer help ons om die ware heilige gees toe te laat in ons lewens laat hy ons sal oortuig van sonde ons oortuig van die waarheid laat ons na u toe sal lei die ware god want dis waar ons hoop lê met die wete dat verlossing alleenlik in U is en U op die ou einde van die dag is die een gaan wees wat alles niet gaan maak wat einde gaan maak aan hierdie vervolging en hierdie vertrapping en hierdie misleiding en U sal self kom tabernakel op die nuwe aarde Die aarde gaan die middelpunt van die heelal word. Van hier af gaan u heers oor die heelal. As daar iemand is wat vanoggend voel of hy, hy of sy 'n mislukking is, wil ek julle verseker dat die Here ons so hoog ag. So hoë agting vir ons het. So graag wil hy dat ons weer daardie beeld van hom moet reflekteer dat hy sy koninkryk hier gaan kom neersit op 'n nuwe aarde tussen ons. Die Here, ek wil hier my hoorders en my kykers moet besef, ons is koningskinders. Maar die keuse is ons sinne. Wie gaan ons aanbid? en u dwing dit nie af op ons soos hierdie hierdie dier wat uit die aarde uitkom nie dis nie deel van u karakter nie u is 'n god van liefde en daarom gee u ons die vryheid van keuse maar wanneer ons daardie keuse gemaak het gaan u dit respekteer maar ons moet ook bewus wees dat ons keuses gevolge gaan hê En dis waaroor dit gaan verlossing help ons om die regte God aanbid is my gebed in Jesus naam alleen amen